Here vir haar passie en haar liefde, vir u en vir die kinders. Mag u haar ryklik seën in die nuwe hoofstuk. Ons bid dit in Jesus naam, Here, en ons eer en ons dankie daarvoor. Amen. Geef vir haar 'n applaus soos sy afstap. En dan gee ek oor aan Stefan. Baie dankie, Rudolf. Goed, voordat ons bid, ek het amper vergeet, ek het so een dingetjie op die afkondigingslysie, en dit is net, ek wil julle asseblief net vra, dat as ons 'n koffietjie maak, ons het daar agter in die ingangsportaal, sowel as agter daar waar Christo hulle staan, het ons die teels. Ons het altyd met probleme met koffie wat uitmors, en ons sukkel geweldig om hierdie matte skoon te kry. Ons het nuwe matte hier ingesit, en julle sal vir my saamstem, dit lyk baie, baie mooi. En, maar ja, so, as ek julle net kan, net vriendelik vra, om net julle koffie daar agter te geniet. Koffie is 'n belangrike ding, ons wil julle nie weerhou daarvan nie. Goed, dan, in die week gesels ek ook met iemand wat moeg en afgemat is. Iemand wat, ja, kom ons noem dit maar net moeg is. En dit het vir my baie bekend geword, dat dit 'n baie, baie algemene ding is. En dit is dat ons soms in ons doen en late, en dit wat ons doen, nogal uitgeput raak. Nou Galasiërs 6 vanaf vers 9 sê, laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Nou, ek het nou hierdie gedeelte het ek onthou, en ek het, toe ek die persoon bemoedig het ek hierdie gedeelte ook aangehaal. Maar ek het net dit goed gedink om vanmôre, of gelei gevoel, om vanmôre dit ook net oor te dra. Wanneer 'n ou 'n gesprek hou met iemand, kan 'n ou baie vinnig agterkom. Daar's 'n verandering in hierdie persoon se normale doen en late in sy gesprekke met jou, en 'n ou raak moeg en afgemat. Maar hier kom die Here en hy sê dat ons moet nie ophou om goed te doen nie. Ons moet nie verslap nie, want ons sal op die bestemde tyd sal ons beloon word. Ons sal die vrugte daarvoor pluk. Goed, kom ons staan gou op, dat ons net gou bid. Ons gaan net, voordat ek weer vergeet, voordat ons bid, ons sal met die eerste liedjie sal ons net die offerhande opneem. Kom ons brei ons hande uit na die Here toe. Ons sê altyd dat jou hande, as jy dit uitbrei na die Here toe, dit is 'n teken van oorgawe. Ons het God so nodig in ons elke dag se doen en lates. En dit is maar net 'n teken dat ons is afhanklik van die Here. Ons dierbare Here, baie dankie dat U hier so teenwoordig is vanmôre. Vader, ons harte is honger vir U woord. Vader, ons is honger vir U teenwoordigheid. Here, en U laat ons nooit teleurgesteld staan nie. Dankie dat ons kan weet, Vader, dat U wil in ons lewens altyd sal geskied, solank ons daarvoor vra. En mag ons nooit uit U wil uitbeweeg nie, want daar is ons veilig. Here, dat U gee vir ons soveel beloftes in die Bybel, in die woord, Vader, dat U met ons sal wees, en dat ons voorspoedig sal wees, al voel dit nie vir ons op hierdie stadium of dit so is nie, maar Here, dankie dat ons kan weet, dat wanneer ons uithou, en ons oë op U gerig hou, dan weet ons U sal deurkom op die regte tyd. Vader, al is U 'n paar dae laat, Vader, U is nog steeds betyds. Wees asseblief saam met elke persoon wat hier is vanmôre. Ek bid, Here, dat U in die verborgde dele van hulle harte, Vader, sal indelf, is honger en hulle aanraak daar, waar hulle vir U die nodigste Here, en U laat ons loop van ons nooit teleurgestel staan. Heilige naam. Dankie dat ons kan weet, Vader, dat wat U wil in ons lewens, dankie Here, altyd net kan sal geskied, solank ons daarvoor vra. En mag ons nooit baie wel uit Vader, in ons daar is ons veilig. Ons bid dit in Jesus kosbare naam. U gee ons soveel beloftes in die Bybel, in die woord. Vader, dat U goeiemôre gemeente. En dat ons voorspoedig Kan jy sal net wees. na die persoon langs jou draai en sê, ons gaan nou die Here aanbid. Maar Here, dankie dat ons kan weet dat Amen, amen. Kom ons bid ons harte voor. Kom ons begin met die eerste lied. Op die regte tyd. Vader, al is hy 'n paar dae laat, Vader, U is nog steeds betyds. Wees Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings, who shakes
who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You lay down your life. You lay down your life, that I would be set free. Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos? Who brings our chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice, shines like the sun in all of its brilliance. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place. Oh Lord, that you would bear my cross. You lay down your life. You lay down your life, that I would be set free. Yeah. And oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. We'll sing worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy, worthy is the Lamb who was slain. Hy is waardig vanmôre. Worthy is the King who conquered the grave. And worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. And worthy is the Lamb who was slain. He is worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. Hey! This is unfailing love, that you would take my place, and that you would bear my cross. You lay down your life, that I would be set free. Yeah. Jesus, I sing for all that you've done for me. Amen. As jy bly vanmôre, hy het sy lewe kom neerlê sodat ons vry kan wees. Ons loof sy naam. This is amazing grace. Amen. Die wat wag op die reding van die Here, vind hul rus in die skadu van die heilige God. Die almagtige, ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. Hy is my God wie ek vertrou. My God wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die groot naam, die wat glo, sal U nooit ooit beskaam. My God in wie ek glo, op U sal ek vertrou. Donker tyd. In donker tye as geloof en hoop getoets word, en alles wat bekend is in 'n oomblik verdwyn.
getrou en ek sal sê die Here is my vesting en ek sal sê die Here is my toevlug en krag. Kom ons sing dit saam. My God wie ek vertrou, is my God en ek vertrou die grote naam, die wat glo sal nie nooit beskaam. My God in wie ek glo, op is my God, is my God en ek vertrou die grote naam, die wat glo sal nie nooit beskaam. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Kom ons sing saam, halleluja. En halleluja, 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 halleluja. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Kom ons sing saam, halleluja. En halleluja, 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 halleluja. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Is my God, want is my God en ek vertrou die grote naam, die wat glo sal nie nooit beskaam. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Ja, is my God en ek vertrou die grote naam, die wat glo sal nie nooit beskaam. My God in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. Op wie sal ek vertrou? Op wie sal ek vertrou? Kan ons hier lof hier gee, Here, ons eer die vanmôre. Ons gee al die eer, Here. Wie kan met U vergelyk? Jesus, U is my môrester, herder en redder, my vesting sterk. U het die naam bo alle name. U het die naam bo alle name. Hier is my lewe, hier is alles. Met my hart, met my siel, met my woorde, om ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my vol, laat my vol, laat my vlees en my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. Jesus, U is my môrester. Jesus, U is my môrester, herder en redder, my vesting sterk. U het die naam bo alle name. U het die naam bo alle name. Hier is my lewe, hier is alles.
is met my hart, met my hart, met my siel, met my woorde kom ek neer. Halleluja, sal my lewe sing, en laat my wil, laat my vlees, en my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. U is my God, U is my God, my Heer, en ek kies om te leef vir U eer. U is my God, my Heer, halleluja. U is my God, U is my God, en my Heer, en ek kies om te leef vir U eer. U is my God, my Heer, halleluja. Met my hart, met my siel, met my woorde kom ek neer. Halleluja, sal my lewe sing, en laat my wil, laat my vlees, en my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. Halleluja, sal my lewe sing. Here, ons gee eer vanmôre. Met my hart, met my siel, met my woorde, Here, kom ek kniel. Ek kom na U toe, Here. En ek loof U op wonderbaarlike naam. Laat my wil, laat my vlees, laat my gedagtes, alles wie ek is, heilig wees in U teenwoordigheid. My lewe wil besing van U goedheid en U guns. Kom werk deur my, Here, dat my lippe nie een ding sal sê, my lewe iets anders nie. Dat ek nie skaam sou hoef te kry vir U, Here, maar dat ek met volle bors kan uitsing. Môre hierdie tyd, oormôre hierdie tyd, waar kan ek myself vind? Aan tafel by my familie, voor my kollegas, dat ek onbeskaamd sal staan. Want U is ons God, op wie ons vertrou. U het my gedra tot nou toe. En ek loof U naam, ek loof U naam, ek loof U naam. Wil net vir 'n oomblik daar so terwyl jy so staan, net jou oë toemaak en net met die Here connect. Net met die Here gesels, net met die Here praat, net sê wat gaan aan in jou hart. Miskien het jy 'n lied van dankbaarheid vanmôre. Miskien sê jy vanmôre, I stand in awe of you. Miskien sê vanmôre, Here, hier kom ek met my sondesak, hier kom ek met my las, hier kom ek met 'n ding wat ek nog dra en ek bring dit na U toe sodat U my las kom ligter maak. Maar vanmôre wil ek hier in die aanbidding alles neerlê voor U voete, voor 'n heilige God. U is my God en my Heer, en ek kies om te leef vir U eer. U is my God, my Heer, halleluja. U is my God, sing dit saam. En ek kies om te leef vir U eer. U is my God, my Heer, halleluja. Met my hart,
my hart en met my siel en met my woorde kom ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Ek onderwerp my vanmôre. Laat my wil en laat my vlees en my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. Laaste maal, halleluja. En halleluja, sal my lewe sing. 1,000 generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you walk in freedom, and if you bear His name, then sing the song forever to the Lamb. Kom ons sing die song vanmôre. Oh, we'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, and hear your people sing. Holy to the King of Kings, holy, and you will always be holy, holy forever. And your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Oh Jesus, your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy,
creation cries, holy, and you are lifted high. Holy, you are holy forever. Hear your people sing. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. You will always be. Holy, holy forever. So I'll throw up my hands and praise you again and again. Oh, 'cause all that I have is a hallelujah. Hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for me except for a heart singing hallelujah. Hallelujah. I've got one response this morning, and I've got just one move. With my arms stretched wide. Come on, Lord, I will worship you. We will worship Him. And so I'll throw up my hands. I'll praise you again and again, Lord. 'Cause all that I have is a hallelujah. Hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king, oh, except for a heart singing hallelujah. So come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your soul. Hey, you've got a lion inside of those. Oh, get up and praise the Lord. Come on, sing it out. Oh, come on, my soul, now don't you get shy on me, lift up your soul. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. And come on, my soul, now don't you get shy on me, lift up your song. You've got a lion inside of those lungs. Oh, get up and praise the I'll praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah. Hallelujah. And I know it's not much, I've nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah.
Vanoggend het ek net so oortuiging, hier's mense wat vandag hier is en jy voel die duiwel het jou plat geslaan. Jy voel hier's op daai punt waar jy voel die binnekant jou breek dit en jy voel om te beswyk. Dalk is jy moeg om geworstel met siekte, jy's moeg om te worstel met finansies. Vanmôre wil ek hê jy moet iets besef. Daar's 'n vyand. Come on my soul. Get up. Get up. Ek het in my gemoed so oortuiging dat die Here vanmôre vir jou wil sê, staan op. Staan op. As jy wil, buig op jou knieë voor my. Ek bly die Almagtige. Come on my soul. Get up. There's a lion inside of me. Jy hoef nie bang te wees nie, jy hoef nie te vrees nie. Vanmôre kan jy sê, die Here my God is by my. Daar is 'n teestander. Hy loop rond soos 'n brullende leeu. Hy soek vir hy verslind. Hy probeer om jou neer te slaan. Paulus sê, ons is neergewerp, ons is nie vernietig nie. In die naam van die Here Jesus Christus wil ek jou vanmôre roep, staan op, staan op, begin om hom groot te maak. There's a lion in the inside of me. Vanaf of ons dit kan sing, maar ek wil hê, maak dit jou eie. Jy hoef weer saam te sing, jy laat die span dit sing. Maar begin daar waar jy staan, om te sê, Here, ek vertrou op U. Al val ek 1000 keer, ek sal weer opstaan. In Jesus naam. Kom ons aanbid hom, kom. Laat dit nie buite uit jou uitkyk kom. Amen. Don't you get shy on me, lift up your song. You've got a lion inside of those lungs. Oh, get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul. Now don't you get shy on me, lift up your song. You've got a lion inside of those lungs. Oh, get up and praise the Lord. And come on, my soul. Now don't you get shy on me, lift up your song. You've got a lion inside of those lungs. Oh, get up and praise the Lord. So I'll throw up my hands, praise you again and again. All that I have is a hallelujah, hallelujah. I praise you, and I know it's not much, nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Kom ons gee vir die Here die eer. Daar waar jy staan wil jy net sê, Here, ek sal U loof, ek sal U eer. En tot eer van U naam, ongeag wat gebeur, ek sal aan die ander kant uitkom. En mag ek en jy, al is dit dan soos Daniel se vriende sê, of dit nou moontlik is om uit hierdie vuuroond verlos te word, al dan nie. Voor jou sal ek nie die knie buig nie, maar ek sal die Here my God aanbid en hom vereer en verheerlik. Here, dankie. Ek bid vanmôre vir elke hart wat vanoggend in hierdie diens is neergebo, bang, benoud, onseker. In die naam van die Here Jesus Christus. Here, ons het 'n besluit geneem en ons sal U volg. Tot eer van U naam sal daar 'n loflied wees. Tot eer van U naam en tot uitbreiding van U koninkryk. Amen en amen. Ek voel amper om te sê, sit as jy kan. Ek voel vanmôre lus om te beklei. Nie met julle nie. Nie met julle nie. Amen. Ons is met 'n reeks besig. Ons praat oor oorwin die bose. Ek
Dink ons dalk, ekskuus, kyk maar net gou eers vir my, ek moet iets sê oor daai onderwerp. Oorwin die bose, besef jy's in 'n oorlog? Besef ons, as jy nie dit besef nie, beteken dit jy's ook nie gereed nie. Jy's ook nie gewapen nie. En ek dink ons is besig met hierdie reeks, ons het gepraat oor ons gedagtes, ons het gepraat oor ons emosies, ons het laasweek gepraat oor ons harte. Dit is so belangrik, en as ek vandag met ons praat as 'n gemeente, daai dae wat jy voel jy's neergewerp, neergeslaan. Weet jy wat, baie keer is dit nodig om op te staan, jou knieë te buig, met die lewende God te praat en sê, Here, hierdie is nie die einde van die pad nie, is ook nie die einde van die storie, want my vertroue lê in U. Man, vir 'n kind van die Here is nie eers die dood die einde nie. Amen. Halleluja. Skus, terwyl ek op die oorlogspad is, kan ons gou na die parkering kyk. Skus, ek het nou hier uitgegaan. Ek besef, baie keer is dit 'n bietjie van 'n uitdaging. Moenie mekaar doodmaak in die parkeerarea nie. Probeer julle beste. As julle wil bid, ek dink daai area hier aan die agterkant, het ons plaveisel nodig, gouer as later, want daar's baie verspoelings daar, want ons wil graag die vloei rondom die gebou verbeter. Die tweede spasie is hier aan hierdie kant, wat ek net graag die volgende wil 'n versoek rig. Daar waar ek nou daai kringetjie getrek het, probeer om daai spasie oop te hou en om nie toe te stop nie. Dood eenvoudig dat as daar iemand is wat moeilik loop, dat hulle die persone daar kan aflaai en miskien 'n bietjie verder kan gaan stop. So as julle 'n bietjie geduld sal hê en ons sal help met dit, sal ons dit verskriklik waardeer. En die blou bulle kan, ek dink daar heel bo, as so 'n walletjie Stefan agter die paal sê hy. Okay. Nee, alle grappies op die stokkie. Eintlik is vanmôre 'n baie ernstige woord. Laat daai prentjie net so 'n bietjie insink. En kan ek dit herhaal? Jy is in 'n geveg. Nieuw Doxa, ons is in 'n geveg. En ek wil graag vanoggend, dis nie die tema vir die boodskap nie, maar ek vertrou as jy jou Bybel het, blaai saam met my na Nehemia hoofstuk 4. Die Here gebruik Nehemia om 'n muur te bou rondom Jerusalem. Jerusalem is in die moeilikheid, die bannelinge wat teruggekeer het, kry swaar, en hy kom terug, en hy's op 'n missie. Die missie waarop hy is om die muur wat omgeval het, wat gebreek is, te herstel, sodat sy volk nie meer weerloos is nie, dat hulle in die stryd waarin hulle gewikkel is, kan weerstand bied. Hoor wat sê hy in vers 1, ek vertrou dat jy het ontzag vir hierdie boek, die Bybel. Ons is baie lief by Nieuw Doxa vir die woord, want die woord van God is lewendig en kragtig. Teenstand teen die bouwerk. Luister, as die Here jou roep om iets te doen, beteken dit alles gaan smooth sailing wees? As jy so dink, sterkte. Toe Sanballat hoor dat hulle besig was om die muur te herstel, hoor wat sê hy, was hy baie kwaad. Hy het in woede uitgebars, smalend met die Jode gepraat, hy het voor sy vriende en die leer van Samaria uitgevaar. Wat dink hierdie armsalige Jode doen hulle? Dink hulle miskien hulle kan die muur in een dag bou as hulle net genoeg offers bring? Al ek het in elk geval vir hom verrassing. You'll always overestimate what you can do in the short run. You will always underestimate what you can do through a life of faithfulness. Always, always. Hou aan, moenie ophou nie.
Kyk net hoe lyk die swart gebrande klippe wat hulle onder die rommel uitkrap om weer te gebruik. Tobia die Ammoniet wat langs hom gestaan het gesê, daardie klipmuur sal omval selfs as 'n jakkals daarop loop. Toe het ek gebid, o God, hoor ons tog, want ons was verag. Laat hulle beledigings teen hulle draai. Laat hulle self die buit wees. Gevangenes in 'n ander land, moenie hulle skuld oorsien nie. Moet ook nie hulle sonde sommer net voor u uitvee nie, want hulle het u uitgelok om hier voor die bouers in u woede te wys. Die mense het baie hard gewerk. Uiteindelik was die muur reg rondom die stad halfpad, die oorspronklike hoogte. Die werk het gevorder en hulle het die gapings in die muur herstel. Toe Sanballat, Tobia, die Arabier, die Ammoniete, die mense van Asdod dit hoor, het hulle baie kwaad geword. Hulle strip by hom vir 'n tweede keer. Hulle het almal planne berom om teen Jerusalem te veg. Hulle wou kom om verwarring te veroorsaak. Jy kan die volgende verseker weet. Waar die Here beweeg, sal daar altyd teestand en verwarring en goed gebeur. Ek waarborg jou dit. Want hierdie is nie 'n speelietjie nie. Dit gaan oor die ewigheid en die redding van siele. Maar ons, sê net saam met my, maar ons. OK. Kyk net vir die ou langs ons smile, jy, maar ons. Jy sê die pastoor is heeltemal te ernstig vanmôre. Ek is ernstig. Maar ons het tot ons God gebid. Maar ons het tot ons God gebid. Ons het die stad dag en nag bewaak om onsself teen hulle te beskerm, maar die mense van Juda het begin sê, die bouers is besig om moeg te word, en daar is baie rommel wat u moet verwyder. Ons sal die muur nie alleen kan bou nie. Is my interessant, Stefan, die vanmôre praat oor. Jesus, ek praat met 'n ou en hy's moeg. Ek wonder as ek vanmôre moet vra, wie's moeg? Moenie hand opsteek nie, is 'n retoriese vraag. Maar dalk voel jy so, ouens raak moeg. Hoekom? Want daar's 'n vyand. Die bouers is besig om moeg te word, daar en baie rommel wat ons moet verwyder. Ons sal die muur nie alleen kan bou nie, boonop sê ons vyande. Voordat hulle besef wat gebeur, is ons tussen hulle. Dan maak ons hulle dood en bring 'n einde aan die bouery. Luister, ons is vandag, ek weet nie hoeveel duisend jaar later presies nie. Dink is 2.500 jaar later. Niks het verander nie. Daar's nog steeds 'n vyand. Hy maak nog steeds moeg. En voor jou oë uitvee, is hy tussen ons. Dis sy doel. Dis hoe hy vernietig. Die Jode wat naby die vyand gebly het, het herhaaldelik vir ons kom sê, hulle sal uit alle rigtings kom om ons aan te val. Ek het toe wagte agter die laaste dele van die muur geplaas waar daar oop gedeeltes was. Ek het ook mense by die families laat wag staan, gewapen met swaard, spies en boë. Ek het sake dopgehou en toe die leiers, die amptenare en die res van die volk bymekaar geroep en gesê, moenie vir die vyand bang wees nie. Hou in gedagte dat die Here groot en vreesaanjaend is. En hoor wat sê hy, veg vir julle vriende, julle seuns, julle dogters, julle vroue en julle huise. Toe ons vyand hoor dat ons van hulle planne weet en dat God dit in die wiele gery het, kon elkeen van ons weer na ons werk aan die muur teruggaan. Ek wil net tot sover lees. Die tema vanoggend is die volgende. Ons het 'n kindertoewyding. Ons wy kindertjies in die Here toe, ons seën hulle. Wie begeer dat die Here die kinders van jou doksa sal seën? Die oomblik wat jy jou hand opsteek, sê jy ook, ek is bereid om te veg. Ek is bereid om daarvoor te veg. Want daardie seën, moet jy verseker weet, is daar 'n teestander. Wat alles in sy vermoë sal doen om dit te keer. So ek wil fokus op hierdie vers. Julle moenie bang wees vir hulle nie. Dink aan die groote en gedigte Here. Dis waar dit begin. Dink aan die Here. Veg vir julle broers, julle seuns, julle dogters, julle vroue en julle huise. Kom ek begin met 'n stelling. Daar is 'n sameswering teen jou en teen jou kind. So ek vandag vir jou moet sê, dat iemand wil probeer om jou kind seer te maak en dood te maak, sal dit jou pla?
Sal dit iets binne in jou roer? Hoor hierso, ek wil graag, ek soek 'n klein kindjie. Sal sy by my kom staan? Sal jy? Staan gou vinnig by die oom. Nie sonder haar pa nie. Julle gaan nou sien hoekom. Ja, ek dink Petrus het van Natal rugby gespeel. Moet ons nie uitpraat nie. Dis 'n goeie dag ons. Gee gou vir haar 'n hande klap. As iemand hier instap en haar probeer skade doen, sal jy dit keer? Sal jy dit keer? Hier's 'n klomp mense wat gesê het, maak nie saak wie hier instap, jy alles sal na jou kyk. Amen. Dankie. Kom sit hier so by jou pa. Jy's pragtig, hoor. Wat is jou naam? Eliana. My maggies, is nog 'n Eliana. Sy. Kom ons gee vir haar 'n klap terwyl sy afstap. Daar is 'n sameswering, dis wat ons lees in Nehemia 8. En hulle het almal met mekaar sameswering gesmee om teen Jerusalem te gaan veg en verwarring te stig. Ek en jy moet dit weet. Openbaring 12:12 lees ons weer die bewoners van die aarde en die see, want die duiwel het na julle neergedaal met groot woede, omdat hy weet dat hy min tyd het. En indien jy wonder of hy 'n opponent is van naam, wil ek net vir jou sê, hy's ten minste 6000 jaar oud. Hy het 6000 jaar se ondervinding, dis 'n bonatuurlike wese, en as ek kyk na die skole, en ek kyk na die wêreld om my, dan wil ek vir jou vandag die vraag vra, dink julle hy is suksesvol? Wie sê ja? Wie sê nee? Wie is te bang om te waag om iets te sê? Hy werk. As jy vandag kyk na ons kindertjies, ek wonder hoeveel kinders word in huise groot, wat deur 'n egskeiding werk. Van julle sit hier en jy kan dit onthou. Pa en ma beklei, terwyl jy agter die bank wegkruip. Vandag in die skole, kinders is wreed. Dink net aan die media en die beskikbaarheid daarvan. Jou kind stap in sy kamer in met 'n selfoon, en so goed jy pak pornografiese tydskrifte sit jy daar neer, vir vrye gebruik, as jy dit nie check nie. Groepsdruk, verkeerde vriende. Vandag drink hulle, maar nie vra waar leer hulle dit nie. Maar daar's 'n klomp aanslag. Kan ek jou vra, wat se waardes bou ons? Sien ons die geveg en die oorlog? As die Here praat oor kindertjies, Matteus 18, hy bring 'n klein kindjie, laat hom maar staan, en dan sê hy vir hulle, as julle nie word soos een van hierdie kindertjies nie, hulle stry oor wie is die grootste, hy sê, luister, as jy nie word soos een van hierdie kindertjies, kan jy die koninkryk van die hemel nie ingaan. Dan begin die Here met hulle praat oor die kindertjies. Dis asof hy vir hierdie klomp klipkoppe sê, hoor hierso, word tog net wakker asseblief. Kyk tog net wat om julle aangaan. Weet die wêreld weens die struikelblokke. Dit is noodsaaklik dat daar struikelblokke kom. Dan sê hy maar, weet die mens deur wie die struikelblokke kom. Dis onvermydelik. Dis die wêreld waarin ek en jy lewe. En ek en jy word in hierdie wêreld geroep om iets te doen. Kan ek jou vra, wat pla die Here die meeste? Wat met 'n kind gebeur, en dis baie sleg. Ek wil jou sê, ek dink al hierdie goed pla hom. Jy het al met sulke mense gepraat, hier's van julle wat, ek ken ouetjies wat met gehoorstukke rondloop soos hulle geslaan is. Jy ken sulke mense. Ek het al met mense gepraat wat verkragt is deur 'n ouer. Wat pla die Here die meeste? Wat met hulle gebeur of wat in hulle gebeur? Ons hou hulle partykeer fisies veilig. Maar ons is partykeer nie paraat in terme van wat in hulle gebeur. Wat pla jou die meeste? Liggaamlike moord of die geestelike moord wat besig is om te pla, die slagveld in ons kinders se lewe, die agendas wat in die media gedryf word, die dinge wat gesê word, van evolusie word
die woord van die Here, geloof in God geondermyn. Die wêreld waarin ek en jy lewe, is geskoei, fokus op dit. Die duiwel weet waar om die geveg te wen. Hy ken die fight. Wie weet ek en jy dit? Weet jy, die Here sê, moenie die vrees wat die liggaam doodmaak. Hy sê, dis nog alright. Wat my meer plaas jou voorbeeld. Wat my meer plaas, waarin stel jy hulle bloot? Vanmôre is ons in 'n oorlog gewikkel. En ek en jy word geroep om te veg. As die Here Jesus praat oor die duiwel en sê hy's 'n mensemoordenaar van die begin af. En hy wag nie tot jy groot en sterk is nie, hy begin as jy nog klein is. Dis sy doel. Hy haat dit wat God liefhet. Alles wat in hom is. Hy's 'n mensemoordenaar van die begin af, staan nie in die waarheid nie. Wanneer hy leentaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy 'n leienaar is en die vader daarvan. Hoor my mooi, daar is iemand wat vir jou kinders lieg vandag. Daar is iemand wat, as hy nog nie vir hulle gelieg het nie, gaan hy vir hulle lieg. Hy gaan hulle onder wanindruk te bring. Hy gaan hulle waardes ondermyn. Hy gaan teen die woord van die Here opstaan. Hy gaan dinge in hulle oor fluister. As hy dit reg gekry het met Adam en Eva, wat saam met God in die oggendwindjie gewandel het, hoeveel te meer gaan hy dit doen met jou kinders? En ek en jy moet paraat wees op dit. 1 Petrus 5:8, hy loop rond soos 'n brullende leeu. Het sal interessant is as jy 'n brullende leeu nou hier afstap. Ek sal die video maak. Ons gaan dinge leer van mekaar wat ons nog nooit van geweet het nie, né? Amen. Ek sê altyd, maak dit seker, as die vinnigste ouens vra my, hoekom draf ek die Komrits? Wel, as daar 'n leeu is, beloof ek jou, as ek voor. Hy loop rond soos 'n brullende leeu, soek wie hy kan verslind. Hy soek 'n gaping, hy soek 'n opening, hy soek 'n kind wat op sy eie is, hy soek net 'n gaping. Dis hoe hulle operate. Wie van julle was al saam met jou klein kindertjies by 'n leeupark? Die eerste keer dat ek dit gesien het, was dit vir my ontstellend. Ons is seker 20 mense, net my 2 seentjies. Die ou sê, hoor jy, die leeu is hier by die draad, ons stap soontoe. Toe daai leeu my kinders sien, dis asof hy niks anders sien nie. Hy loop so by daai draad, loop hy so op en af. As hy kinders hierdie kant toe gaan, gaan hy hierdie kant toe, as hy daai kant toe gaan. Hy zoom in op die swakkes en die kleintjies. En as jy word geroep om te veg. Want die duiwel is, so dit was Jesus se missie. Matteus 8 het ons nou so al 'n bietjie aangeraak. Hy sê, pas op dat julle nie een van die kleintjies verag nie. Hoor wat sê hy? Hulle engele sien die aangesig van God daagliks. En as jy wonder, waaroor gaan die Here se passie? Oor verlorenes. Ons ken die vers. Hy het gekom om te soek en te red wat verlore is. Het jy geweet, dis die volgende vers? Die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. Staan ek en jy kyk vas in die uiterlike, maar hy sien nog die kindjie. En dit breek sy hart. Dit was sy missie. Daar's 'n vyand en hy moet vernietig word. Ek en jy word geroep om te veg, en ek dink nie 'n ou kan net met 'n swaard veg nie. Ek wil graag 3 dinge vinnig noem. In die eerste plek, hy bou 'n muur. Nehemia bou 'n muur. Hy het besef hoe belangrik is dit dat 'n stad 'n muur van beskerming om hulle het. Ek dink is in Hooglied wat hy praat oor die jong dorp, en sê ek sal 'n muur om jou bou. As ek kon, wil ek 'n muur om jou bou. Dis nodig om jou te beskerm. En ek dink as daar iets is wat ek en jy ook moet besef, is as dit kom by ons kindertjies en dis ouers wat hulle kinders aan die Here gaan toewy, jy moet 'n muur bou. Daar's 'n muur wat jy baksteen vir baksteen moet lê. Beginsels wat moet vasgelê word. Die woord van God wat vasgelê moet word. Julle sien die nood waarin ons is, dat Jerusalem woes lê. Hoor wat sê, sy poorte is met vuur verbrand. Laat ons die muur van Jerusalem opbou. Ma, pa,
elke ander persoon, oupa, ouma, ek gee nie om wie, dalk sê ek het nog nie kinders nie, wel, jy gaan 'n invloed uitoefen op kinders of jy dit wil weet of nie. Eendag is jy dalk daar, dan wil ek jou vra, besef of wil ek by jou pleit, besef dit, hoe veg ons? Bou 'n muur. Bou 'n muur. Esegiel 22:30. Ek het 'n man gesoek wat 'n muur kan bou, wat voor my aangesig in die bres kan staan. Ek het so 'n ou gesoek. Ek het iemand gesoek wat besef hoe belangrik is die volgende generasie. Dink jy dis om dowe neute dat baie gemeentes toemaak want daar's nie meer jong mense? Dink jy dis mense wat 'n fout gemaak het? Ek wil sê ja. Maar daar is 'n vyand wat 'n generasiegaping probeer kweek. Hy probeer om die harte van die vaders weg te draai van die kinders af. Ons gaan nou na daai vers kyk. En waarmee bou ons? Kan ek jou vra, waarmee bou jy? Waarmee gaan jy met jou kind se lewe bou? Hoe gaan die voorbeeld lyk? Wat is die waardes wat jou lewe in sy lewe gaan vestig? Wat is die gesprekke wat jy gaan voer en wat is die invloed wat dit gaan hê op jou kind? Dit is my so mooi Openbaring 21 sê praat oor die nuwe Jerusalem sê hierdie stad se mure is van jaspis. Weet jy wat is jaspis? Vermoed is 'n diamant. Kyk, dis nie 'n muur wat jy sommer net deurgaan nie. Diamant. En ek en jy word geroep as ons bou met hierdie muur, dan moet ons met edelgesteentes bou. Sy fondament, Jesus is die fondament, waar ons moet bou met goud, silwer, kosbare stene, of bou jy met hout, hooi en stoppels. Die goed wat ons, die mure wat ons rondom ons kinders bou, as die eerste versoeking kom, as die vuur begin brand, as die druk aan is, as die groepsdruk daar is, as hulle begin sukkel in hulle finansies, gaan hulle glo, gaan hulle vertrou, gaan hulle bid, gaan hulle buig, gaan hulle hardloop, wat gaan hulle doen? Wat gaan die gesprekke wees in daai oomblik? Hoe lyk hulle waardes? Waardes soos, en ek gaan sommer net 'n klomp noem, respek. Gaan kyk bietjie hoeveel respek is daar in ons skole. As jy nie eers mense kan respekteer nie, hoe sal jy die lewende God respekteer? Vra ek nou vir jou. Mense wat jy kan sien. Dink jy dis om dowe neute dat daar nie meer respek en eerbied is vir gesag of vir ouer mense nie? Daar's 'n leienaar en 'n moordenaar wat daai gesprekke voer. Respek, vertroue. Lieg julle of praat julle die waarheid? Dissipline. Verantwoordelikheid. Is dit die goed wat ons as ek nou so na die gemeente kyk, dan weet ek ons almal doen hierdie dinge. Kom ek praat jou oor geestelike waardes. Geloof. Daai dae wat jy nie weet hoe om die kop en die stert by mekaar uit te kry. Wanneer jy nie weet hoe om aan te gaan nie. En ek dink nie ons hoef dit weg te hou van ons kinders. Ons sê, hoorie, ons is op 'n tawe plek. Kom ons vra die Here om ons te help. En laat hulle sommer saam met jou bid. Ons gaan een keer Wildtuin toe. Nou vra ek vir my 2 seuns. Hulle is nog klein man. Wat wil hulle sien? Een sê nee, hy wil 'n ek kan nie onthou wat wil George sien nie. Swart renoster. Of ek wou 'n swart renoster sien. Nou sê Erin nie, hy wil 'n itermagos sien. Itermagos, wat 'n itermagos? Waar kom jy aan 'n itermagos? OK. Sê ek wel, my kind jong, jou pa's nou al 12 jaar wat ons in die Wildtuin kom, ek het nog nooit 'n itermagos in lewe en lywe gesien nie. Inteendeel, ek het nog nooit een eers in 'n dieretuin gesien nie. Nou bid hy een oggend, Here, hy wil asseblief 'n itermagos sien. Dan voel ek, OK, druk is aan. Ek begin lees. OK, dis 'n nagdier. Nou begin ek kyk op die naaidraad, sien hulle itermagos, niks nie. Ek dog toe, nou begin ek, weet ek wil nog nou nie hy met teleurgesteld is in sy geloof nie. Ek sê, die feit dat ek nou 'n swart renoster wil sien, ek dink dat aan my geloof behoort te werk. Ek is daarom geleerd. Ek is daarom 'n pastoor. Weet as 'n ou nou moet vra na wie gaan die Here luister? Jy weet. Hoekom lag julle? Maar ek lieg nie vir julle, 2 dae later 11:00 die middag. Hier stop ons agter 'n lorry. Kom 'n kar, ek vra vir die ou wat siel. Hy sê nee, is 'n itermagos. Daai ding kom hier by die kar verbygeloop. Ons sit soos vlee teen die glas en kyk vir hom. Ek nog is unfair. Ek het nou nog nie 'n swart renoster gesien.
Laat hulle saam met jou bid. Vestig die waardes. Die woord. Praat ons dit en ek dink meer belangrik, leef ons dit, demonstreer ons dit. Teoloë staan in stry oor watter weergawe van die Bybel is nou vir hulle die kosbaarste. Die een sê die King James, so statige taal, die ander een sê die lewende vertaling, en die ander een sê hierdie, en die ander een sê daai nie. En toe hulle vir die vierde ou vra, toe sê hy sê die gunsteling vertaling wat hy gelees het was sy ma se vertaling. Nou lag hulle vir hom, jou ma se vertaling. Hy sê my ma het elke liewe woord in die Bybel in lewende lyne vir my kom demonstreer. So, dis die vertaling, die interpretasie daarvan. Gebed, geloof, vertroue, dankbaarheid. Wat se tipe gesindhede kweek ons in ons kinders? Dis soos 'n muur, jy bou aan 'n muur. Want die aanslag gaan kom, maar baie van ons mure het gapings in. Hier's 'n stukkie gebou en daar's 'n gat en hier is dit. Ek en jy word geroep om in ons kinders se lewens 'n muur te bou. Dis die eerste manier hoe 'n mens veg. Die tweede ding, bewaak die poorte. Ek is mal oor hierdie vers. Die hele hoofstuk 3, gaan kyk bietjie hoeveel poorte het hulle herstel. Stad met baie poorte. Sê Eljasib, die hoëpriester, het die skaapspoort gebou en hulle het dit geheilig en sy deure ingesit. 'n Poort moet geheilig word. Hoe heilig is jou poorte? As ek nou ongeskik, kan ek jou vra, hoe heilig is jou poorte? Is hulle geheilig? Wat gaan daar deur? Die vispoort het die seuns van Sena gebou. Hulle het dit met balke uitgelê en sy deure, sy sluitbalke en sy grendels ingesit. Ons leef vandag, dink ek, as dit kom by poorte, in die gevaarlikste era ooit. Daar is nie 1 of 2 pile wat afgevuur word op ons kinders. Baie. Hierdie vers in Jeremia spook baie keer by my. Hy sê die dood het opgeklim in ons vensters. Die dood in die poorte. In ons paleise ingekom en hoor wat is sy doel gewees? Hoor hoekom klim die dood daarin? Om die kinders van die strate af uit te roei en die jong manne van die pleine af. Bewaak ek en jy ons kinders se poorte. Wie die oomblik kan sê, dan voel ek ook skuldig. Het ek altyd mooi gekyk na waarmee hulle besig is op hulle fone? Is daar toesig? Nee, ek vertrou hulle. Luister man, kan jy jouself altyd vertrou? Ons het maar almal accountability nodig. Ons lewe in 'n bose wêreld. Ek sê vandag vir jou die waarheid, as jou kind in sy kamer instap met sy selfoon en hy maak die deur toe, het jy vir hom 'n pak pornografiese tydskrifte daar neergesit. Sterkte, moenie daarna kyk nie, hoor, is baie verkeerd. Genesis 3, kom die slang, kom die teestander, kom die mensemoordenaar en die leienaar en hy kom lieg vir Eva. Jy kan dit gaan lees. Sy neem toe, sy glo hom, sy neem van die vrugte en eet. En gee ook aan haar man. Waar was Adam gewees? Sê gou saam met my, sy gee aan haar man. Aan haar man, waar is hy? Almal saam, kliphard, al die manne. Soek 'n bietjie diep stemme hierso. Sy gee aan haar man. Ek hoor hom 2 ouens. Sy gee aan haar man by haar. Waar was Adam toe die mensdom, alle toekomstige generasies vernietig en verwoes word? Waar was Adam toe elke
kindermolestasie, moord en oorlog losgebreek het. Waar was hy? Sê dit gou weer? By haar, hy was daar. Hoekom het hy niets gesê nie? Baie keer is ons nalatig. Ons kyk nie na die poorte nie. Duiwel is nie dom nie, ek sê maar net vir jou. Hy was by haar. Laaste een, hy waak en werk. Halleluja. Enige ou wat gebou het, verstaan hierdie skrifte, en ek dink as jy nie 'n traan stort as jy dit lees nie, is daar fout met jou. En die bouers aan die muur het die lasdraers hulle werk so gedoen, dat hulle met die een hand werk verrig het, terwyl hulle met die ander hand die werpspies vashou. So, hierdie ouens was paraat, hy het in die een hand 'n troffel, en in die ander hand het hy 'n spies. Maar hier gaan gewerk word, en hier gaan beskerm word, hier gaan gewaak word. Dis hoe hy dit gedoen het. Die bouers het elkeen sy swaard aan sy heup gegord en gebou. As jy dink, pa, dat jy net nodig het om vir jou kinders te werk en te sorg, maak jy 'n fout. Jy sal moet werk en waak. Waak en bid. Werk. Die Here roep ons om ons kinders te beskerm, nie net vir hulle kos te gee nie. Ons is geroep om meer te doen as dit. En hierdie, as jy nou vir my vra, waar begin die oorwinning vir die Israeliete? Wie dan begin dit vir my hier? In 1 vers 3 kry Nehemia die boodskap. Die oorblywendheid wat vrygekom het uit gevangenskap, verkeer in groot elende en in smaad. Dit gaan sleg. En die mure van Jerusalem lê stikkend, en sy poorte is met vuur verbrand. Toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en ween. Ek sê nou vandag vir jou, die poorte en die mure van ons kinders en die volgende generasie se lewe is stikkend. Die geestelike elende is groot. Ek dank die Here, daar is ook onder die Gen Z's herlewing besig om plaas te vind. Die kanse dat jy in jou generasie iemand 'n ateïs is baie groter as onder die Gen Z's. Ek dink die liberalisme en die afwyk van die woord van God, hulle het dit nou in aksie, die gevolge van dit gesien, en dit lyk daarom vir my, of kinders se oë begin oopgaan, en hulle besef, dat dit was 'n potsnert, dit het nie gewerk nie. Kyk hoe lyk die wêreld. So dit is so, daar gebeur iets, maar vandag wil ek vra vir ouers, wat hulle kinders toewy, miskien is die eerste vertrekpunt, om ons kinders te verdedig en vir hulle te veg, is om net dood eenvoudig dit te sit, te doen, te gaan sit en te ween. Ek sê, ek het daelang getreur, en ek het gevas en gebid voor die aangesig van die God van die hemel. Dis iemand wat werk en waak. Moenie 'n fout maak nie. Hierdie ou het verstaan van werk. Waak dan en bid altyd deur, sê in Lukas 21:36, dat julle waardig geag mag word om die dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Waak en bid. Waak en bid. Werk, waak, bid, soek, pleit. In die naam van die Here Jesus Christus. Jy is in 'n oorlog. Jy hoef nie te wag dat dit gebeur nie. Jy is in 'n oorlog. Ek wonder as ek vandag moet vra, wie van julle sukkel op die oomblik met angs, met negatiewe gedagtes, met onsekerheid? Ek wonder hoeveel van julle sukkel baie dae en jy wonder, Here, gaan ek alles bymekaar kry? Ek wonder hoeveel van julle sit vandag hier en jy beleef 'n aanslag soos jy hier sit. Ek wonder as ek moet vra, hoeveel van julle worstel met depressie? Wieveel van julle se harte is stik en jy sukkel met jou gesondheid? Ek wonder as ek moet vra of mense hulle hande moet opsteek, hoeveel sal hulle hande opsteek?
Die oorlog is 'n werklikheid. Die stryd om jou siel en jou denke en jou hart is 'n werklikheid. Ek word daarmee gekonfronteer elke dag. Donderdag op een dag. Stap by 'n ding in, man sê vir my, ek is gebord en nog het het einde van die maand werk. Ek is nog daar. Bel iemand my asseblief kom bid. Is baie swaarmoedig hier by die huis. Ek is nog daar besig. Lei my foon toe ek terugbel. 'n Groot volwasse man. Is amper hysteries. Hy weet nie meer nie. Die geveg is 'n werklikheid. Gaan ek en jy waken bid? Ons ken die wapenrusting se storie goed. Skild van geloof, helm van verlossing, borswapen en by die bid vir die vervulling met die Heilige Gees. Toe kom maak en hy sê, daar's een deel van die wapenrusting wat niemand ken nie. Wel, hy kom in vers 18 en sê hy, terwyl jy, as jy nou hierdie hele ding aangetrek het, dan sê hy, met gebed en smeking by elke geleentheid, bid in die Gees. Pa, hoe baie bid jy in die Gees? Ons het wapens. Ek pleit vandag vir jou. Ek soebat en ek smeek. Veg vir jou kinders. Ekskuus, ek gaan nou 'n ding sê, so ek gaan nou gou op tone trap. Die van julle wat nie daarvan nou nie trek het, gou jou skoene onder die stoel in. Of tel hulle op. Saam bly. Jy breek 'n stuk muur af. Jy breek 'n stuk muur in jou kind se lewe af. En die Here het genade en jy moet dit bely as jy dit doen. Jy moet of uittrek of 'n plan maak of bel my dat ek julle trou. Hoor my vanmôre. Jy's besig om 'n stuk muur uit te breek om jou toekomstige kinders se lewe. Hoor my vandag, jy's besig om die poorte af te brand wat veronderstel is om hulle te beskerm. Is net een amen. Hoef jy amen te sê nie. Dit het die reël geword. Dit is die standaard praktyk vandag. Ek wil vir jou sê, jong mense, vandag wil ek veg vir ons kinders. Ek wil veg vir die volgende generasie. In die naam van die Here Jesus Christus, nee! As dit gewerk het, hoekom is die egskeidingssyfer hoër as ooit? Hoekom kruip kinders agter banke weg, terwyl ma en pa beklei en veg en oorlog maak? Hoekom is ons huise nie meer 'n plek van veiligheid nie? As dit waar was. Dit is 'n leuen in Jesus naam. Here sê vir die vroukie by die put, jy het 5 mans gehad, die een wat jy nou het is ook jou man nie. Hebreërs 13, laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees. Moenie die mure afbreek nie, in die naam van die Here moenie. Ek sluit af. Die Ou Testament sluit af met 'n vloek. Wie van julle weet dat dis die ideale manier om 'n boek af te sluit? Ek weet van julle het 'n hoofstuk in jou lewe met 'n vloek afgesluit. Maar die Bybel? Die laaste woord, veral in Engels, hy sê 'n curse. Ek wys dit vir jou, ek wil hê jy moet dit lees en ek wil hê dit moet insink. En nou wil ek praat met ons as New-Doxa. Ek wil praat met ons as 'n geloofsgemeenskap. Ek wil hê elke ou wat in hierdie gebou sit moet nou oplet. Luister. Ons is doelbewus besig. Malagi 4 vers 6 sê, en hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders, en die hart van die kinders tot hulle vaders, sodat ek nie hoef te kom en die land met die banvloek tref nie.
Is dit nie treffend dat die Here Jesus in Matteus 18 vers 5 sê, elkeen wat een van sulke kindertjies in my naam ontvang my nie. As jy met my praat oor as ons vandag moet praat oor die werk van die Here Jesus Christus, en ek wil hê jy moet nou oplet, as jy vandag dink aan die werk van die Here Jesus Christus, kan ek vra, wie van julle wil deel wees van die Here se werk? Voel jy vandag die Here roep jou om deel te wees van sy plan en dit waarmee hy besig is? Dan wil ek jou sê, moet ek en jy oplet na hierdie woord, ons moet dit ter harte neem. As jy wonder, hoekom is die jong mense voor, hoekom is hier 'n William, hoekom is hier 'n Adrian, hoekom het ons 'n revive diens, hoekom is hier 'n jeug op 'n Vrydag aand, hoekom is daar kinderkerk, as jy wil vra, hoekom, dan gaan ek vir jou sê, hierdie is waaroor dit gaan. En partykeer kom die duiwel en hy probeer om wat 'n bediening, hy probeer partykeer om 'n generasiegaping te kweek. Hy probeer partykeer om ons harte van mekaar af weg te draai. Ek wil vir jou sê, as jy dit toelaat, is jy besig met die werk van die Satan. Jy's besig met die werk van die teestander. Nou ja, dank die Here, ons doen nie dit. Maar kom ons support hulle. Ek het nou vanoggend vir Adrian genoem. Maar ek wil sommer, William, ons gaan nou die kindertoewyding doen. Maar ek wil sommer vir jou en vir Adrian vra, kom staan gou hier by my. Natalie, want ons sommer klomp generasies hier. Nee, Natalie, jy moet seker die bord doen, né? Okay, sorry. Ja. Ons is verskriklik opgewonde. Op hierdie stadium is die due date die 12de April. Word William pa. Amen. Ja. Elke Sondag as hulle met daai klein ding hier aankom by die kerk, ek gaan vir hom 'n Red Bull gee. Jy's welkom, sweets, rooi koeldrank, al daai goeie. Ek wil net sê in jou doksa. Ek is trots op hierdie manne. En ek wil regtig vir julle sê, julle verstaan nie. Ek wil nie sê julle verstaan nie. Maar ek wonder of julle besef die volle implikasie van die stoel waar jy staan. Om die harte van die kinders terug te bring na die vaders. En die harte van die vaders terug te bring na die kinders. Ek wil vandag, William, vir jou 'n ding sê. Terwyl ek besig was om te bid, het ek gevoel die Here praat met my. Moet nooit laat iemand vir jou sê, jy's 'n ou siel nie. Want dit is nie waar nie. Jy het 'n klomp senior manne wat in jou lewe in praat. Jy kom uit 'n baie konservatiewe omgewing. Want dis nie wat jy is nie. Die Here het jou geroep as 'n tussenganger. En hy het alles in jou gesit om dit moontlik te maak. Weet jy hoekom? Want hierdie vers is op God se hart. As jy wil vra hoe gaan herlewing werk in die toekoms, dis hoe dit gaan werk. As jy wil vra hoe gaan ons 'n muur om hierdie gemeente se kinders bou en om Witbank en om die wêreld, dis hoe ons dit gaan doen. En daarom wil ek regtig vandag vra, net daar waar jy sit, net vir 'n oomblik. Ons gaan nou vir die kindertoewyding doen, ons gaan vir die ouers ook bid, maar brei net jou hande hier na vore. Kom ons bid vir hierdie twee manne. Ek sou net verskriklik graag vir Leandie ook hier wou gehad het, maar sy het 'n ander verpligting op 'n ander plek, so sy's nie hier nie. Maar ek wil hê jy moet haar ook in jou gedagte, want sy help ook vir Adrian by die jeug. En ek dink as ek almal wat daar betrokke is moet vorentoe nooi, gaan die baie wees. Maar hulle gaan nou instaan vir almal wat nie hier kan wees nie. Ons gaan vir hulle bid. Here, dankie. U roep ons om te veg vir ons kinders. En dankie Here dat u manne in 'n posisie sit om te veg. Mag jy hulle gebruik, mag jy hulle seën. Dankie dat ek vandag ook vir William kan opdra. Here, dankie vir die roeping wat u op sy lewe gesit het. En dankie Here dat hy hier is. Gebruik hom in dit. Oral waar hy gaan, mag u hom gebruik om die generasies bymekaar uit te kry. Bid dit in Jesus naam. En almal sê amen. Dankie. Die ouers kan na vore kom. Ons gaan kindertjies toewy. Ek gee oor aan William. Hy gaan vir ons hierdie deel van die diens waarneem. Dankie.
Wat ek wil sê oor, jy's ook welkom om Revive by te woon, Sondag aande 6:00. Weet net dit, ons gaan nie vir jou kuiter nie, okay? As jy nou 60 is en die musiek is bietjie hard, wel, sit bietjie agter toe, of sit in die moederskamer, ons gee nie eintlik om nie, maar jy's welkom, dankie. Dankie, ek gaan vra die ouers vir ons hier voorkom staan, sommer hier op die verhoog. Daar is hy. Petrus hulle. Daar is hy. Kom hulle nou. Ek weet nie eintlik watter gedeelte om op te noem uit die woord vanmôre nie, want alles was genoem omtrent. Dankie Rolof vir dit. Vanmôre het ons 'n kindertoewyding buffet. Ons het net iets van alles gehad. Ek wil graag begin deur om vir Marie te bid. Rolof, ekskuus, ek weet jy het so vinnig gaan sit. Sal jy saam met my kom staan? Ek sal dit waardeer. Ek gaan stil staan by Marley eerste. Hy moet oefen. Ons wil nie 'n onopgeleide ou. Is in 'n bietjie kwaai. Ja, is alright. Dis ook 'n bietjie. Is dit? William, moenie die kinders bang maak nie. Ek het nog gedink vanmôre as ek die strikdas dra, sal ek die kinders se harte kan wen. Ek kom maar so. Ag, kan ons hande na Marley uitbrei, dan gaan ons saam bid. Here, wat 'n wonderlike voorreg om in U teenwoordigheid te kan wees. Terwyl ek so na Sissa kyk, sien ek 'n sterk wil oor haar. Here, ek kom bid oor haar, dat soos Deborah, ten spyte van 'n klomp rigters, Here, het U vir haar gebruik en haar stories geskryf in die woord. Kom pleit ek dit uit oor haar lewe, mag sy staan as 'n vasberade vrou, onwankelbaar. Here, dankie dat U reeds in hierdie ouderdom U self sal openbaar aan haar en verskyn aan haar. Here, kom vandag en ek kom bid die ryke seën af oor haar. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, kom ek en ek sit my hande op haar en mag sy geseënd wees. In al haar keuses en elke ding wat sy doen, mag U naam verheerlik word. Ja, Sissa. Here, dankie dat U vandag by haar kom stil staan. Mag hierdie dag opgeteken wees in geskiedenis, as 'n dag wat ons haar toegewy het aan die Here Jesus Christus en die werk wat U in haar binneste kom doen. Here, kom bid ek ook dat sy op 'n besondere dag U sal ontmoet en U sal aanneem. Bid ons dit als in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Amen. Baie dankie. Daar is 'n boekie. Ons gaan oor na Benjamin. Daar is hy. Ja, Boeta. Dankie, Rolof. Sal hy nie? Is hy gewoond? Benjamin, sê A. Kom ons bid saam. Wat 'n wonderlike voorreg. Kom ons brei ons hande uit. Ons almagtige God en Hemelse Vader, vandag kom draai ek vir Benjamin, Adam, Karinus Dubison aan U op. Here, dankie vir sy lewe. Rolof het nou reeds vandag genoem, maar soos 'n Daniël, ongeag die omstandighede, mag homself vind, net sy oë op die hemel, die oë op die Here. Here, mag sy perspektief in die lewe koninkryk gesentreerd wees. Vandag kom bid ek die ryke seën af vir hom. Ek kom seën hom dan in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, U seën maak ryk en moeitevolle arbeid voeg niks daarby nie. Here, dankie dat ek kom bid, Here. Ek kom dra hom aan U op. In my hart voel ek soos 'n Simba oomblik, soos asof ek hom oplig. Here, mag dit so wees vir hom. Mag in sy generasie so uitstaan. Kom bid ek dit in U naam alleen oor hom. Amen, amen. Ja. Gryp hy smaak.
Hy is nou nie gewoond aan iemand wat skoon skeer nie. Ek kan nie so mooi baard groei nie. Is nou by julle? Sien die strikdas het ingekom vir die gentlemans. Ek sien hy het nou ook sy strikdas sien. Ag, dankie geloof. Sal dit kom. Kom ons draai. Wat sê die naam sy pappa? Ja, sê. Johan Henry. Ja, sê. Amen. Dis hoe jy begin. Gemeente, kom ons brei ons aan uit en bid ons saam vir Johan Henry. Johan Henry, daar's 'n Vader in die hemel wat jou liefhet. Daar's 'n Vader in die hemel wat sy seun gestuur het. Here, selfs al hou kom nou vas en u woord sê aan sulkes behoort die koninkryk. Here, dankie dat u seun gestuur het ook vir hom. Here, vandag kom bid ek dat hy op 'n dag in sy lewe 'n keuse sal maak om sy knieë te gaan en te sê ek kan nie meer nie. Maar ek weet u kan. Ek weet u kan my dra. I know that by your grace I can be healed, I can be saved and I can endure anything. Here, vandag kom bid ek die ryke seën af vir hom. Ek seën hom dan in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, mag hy bekend wees onder sy vriende as iemand wat onbeskaamd u naam dien en staan op die beginsels. Here, dankie dat soos ek hom vashou, Here, kom bid ek dat hy mense ook sal vashou in sy lewe en hulle anders sal laat. Kom bid ek dat die Gees hom sal besoek. Ek sien dit in my binneste. Toe Samuel gaan hy sê, julle het my geroep. Hy sê, gaan en sê, Vader of Here spreek, u diensknegt luister. Here, mag dit so wees vir hom, mag hy luister na u stem en net doen wat u sê. Kom bid ek dit in die naam bo alle name, die naam van Jesus Christus. En ek gee hom geseën terug aan sy ouers. Amen. Amen. Kom ons staan en ons brei ons hande uit, ons gaan vir die ouers bid. Ekskuus, hier is julle boekie. Amen. Want dit bly maar 'n groot werk, né? Die span, hy gaan nog gereeld hoor. Het ek al vir jou gesê my kinders is groot. Amen. Here, baie dankie. Vandag is dit so voorreg om te bid vir ouers wat hulle kinders aan die Here toewy en wat sê, ons stap voor, ons gaan hierdie geveg veg, ons gaan hierdie mure bou, ons gaan hierdie poorte bewaak, ons gaan vir hierdie kinders bid. Dankie Here, mag u elke een van hierdie ouers ryklik seën, toevou en beskerm. Ons bid dit en ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Ons gaan ons diens afsluit.